Hallo en baie baie welkom by ons verdenkingstyd saam. Ons is hier so besig by Spreuke en ons trek by hoofstuk 10 vanaf vers 5. Die verstandige mens samel sy oes in die somer. Hy wat in die oestyd slaap, bring skande oor homself. Nou, hier sien ons vandag dat Spreuke kom praat oor 'n beginsel, dat jy die regte ding moet doen op die regte tyd. En ek dink dit trek deur op enige facet van die lewe, nie net hierso waar hy praat van 'n oestyd nie, ek dink van enige tyd. Of het nou is dat jy moet opstaan en te gaan werk, of 'n deadline na te kom, of 'n sekere ding te gaan doen vir iemand, dalk jammer te gaan sê, of iemand lief te gaan hê, of die regte keuse te maak op die regte tyd, dit dra soveel waarde. Want die teenoorgestelde is ook waar, as jy dinge net los, as jy dinge net laat gaan en jy sal eendag daarby uitkom, dan kan tyd dalk soms uithardloop. En dit gaan dalk die verkeerde tyd dan wees en jy los dinge dalk te lank en dit gaan net chaos wees en want dit is nie op die regte tyd gedoen nie. Want wanneer dinge op die regte tyd gedoen dan gaan die Here saam met jou wees en hy gaan jou help. Moenie dinge los in jou lewe nie. Moenie net dinge sê ek sal eendag 'n verhouding herstel, of ek sal eendag regmaak daar, of ek sal eendag die geld terugbetaal, of ek sal eendag opstaan en produktief wees nie. Nee. Hier kom leer die beginsel ons iets van doen die regte ding op die regte tyd, want God sal saam met jou wees. So die vraag vandag is, wat se tipe mens is jy? Is jy iemand wat half net dinge los en jy sal eendag te uitkom? Die spreekwoord sê tog, spyt kom altyd te laat. Jy sal nooit weet wanneer die tyd vir is. Of is jy die tipe mens wat sê, ek gaan die regte ding doen op die regte tyd. Ek gaan opstaan wanneer ek moet. Ek gaan jammer sê wanneer ek moet. Ek gaan lief hê wanneer ek moet. Die keuse lê natuurlik by my en jou vandag. Kom ek en jy, maak vandag die keuse om te sê, ons gaan die regte ding op die regte tyd doen, soos God dit van ons vra. Kom ons bid dit saam. Here, so baie dankie, dat ons kan weet, Here, dat daar 'n tyd en 'n plek vir alles. Maar Here, ek bid, Heilige Gees, dat U ons aanspreeklik sal hou. Here, dat ons die regte ding op die regte tyd sal doen. Here, of dit is om vir iemand jammer te gaan sê, of met iemand 'n gesprek te hê, of iemand te help, of wat ook al dit mag wees, Here, dat ons dit net sal doen, en nie heeltyd verskoning sal uitdink om dit nie te doen nie. Here, dat ons nie net dinge sal los nie, maar Here, dat ons regtig waar elke dag, wanneer U vir ons lei om iets te doen, dit sal doen, sal reageer op dit. En Here, in dit, glo ek, Here, sal U ons help en lei op die regte pad, sodat daar kan groei kom en ons kan vorentoe gaan. Dankie Here daarvoor, en ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. So baie dankie dat jy ingeskakel het. Maak seker, jy is elke dag saam met die Here, dat hy jou kan help om die regte ding op die regte tyd te doen. Tot ons jou weer sien, goed gaan, lekker dag. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.